So het ons nou net by Lefokeng aangekom, ook in Dinokeng. Hier is nou 'n fenced camp en hy het so 'n bietjie ablusie blokke ook nou by, so hy is bietjie meer aan die beskaafde kant en ons is sommer verwelkom met 'n olifant waarvoor ons nog die hele tyd gesoek het. So ons het darm een gesien en ons hoop ons sien die leeu's ook iewers binne die volgende 2 dae wat ons hier is. Maar nou ja, kom ons slaan weer kamp op. Staanplekkies is maar bietjie kleiner as wat dit was by Kailu. Uit die aard van die saak bietjie nader aan mekaar op, bietjie minder privaatheid en hier is op 'n fenced camp. So hier is nou nie wilde diere wat deur die kamp loop hier spesifiek nie. Ons het nou 'n lekker vuurtjie aan die gang. Ons beplan om 'n lekker beesbootjie te maak. En ek moet sê met elke tent setup gaan dit so bietjie vinniger. Go team. Hallo lief. Baby. Bietjie moeg. Ja. Nou net afgeslaan en nou net weer opgeslaan. Dit is nogal 'n mission. Maar ek dink ons is stil. So some very nice campsites people've gone. So quickly give you a little bit of a mini walk around. You can see these campsites are massive. There's some amazing ablutions. I won't go inside now, but trust me, they're very, very nice. Swimming pool area might be great in summertime because it can get very hot here at Dinokeng. Boma area, this could probably seat 30 people, if not more. You can see the pretty gardens, well maintained. The last thing that I want to show you is like the honesty box for wood, which I think is a brilliant idea. Kyk, hierso is 'n kolonie jakkalse hier by Lefokeng. Hier's op elke hoek van hierdie kamp is daar 'n jakkals met sy eie territorie. Daar's een en dan skreeu hy vir die een in die ander hoek. Kalla, skree vir hom terug. Nee. Sê skop choppie. Lekker potbrood, die manne wat vir ons braai, lekker skaapchoppies en 'n worsie. Kyla sit hier besig om mooi te lyk en Mineke baby sit vir Alratso. Where are you? Sun is just about to peek its head out in about 20 minutes. But look at the camp. I've just turned on the lights a little bit now, but the rest of the camp is super dark. There comes the sun. We're looking forward to an amazing African bush day. So this is our lovely camp at Lefokeng, and we just got woken up by what? Da-da-da-da. By that camp. Literally 5 meters from our boma. Moenie omkyk nie, julle. Oh, oh. Hi Olie. Hallo Olie. Breakfast tyd. Breakfast loading. What a wonderful morning. Bietjie lekker burgers vir middagete. Dankie liefie, dit lyk awesome. Kyk, ons almal is alright met processed kaas behalwe Kyla natuurlik. Daar is hare. Die vol nonsens dat nie. Hierdie is massive, julle. Next level camping, avo, tamatie, blaaslaai, massive patties, is net awesome. Oh. Ja, toe, laaste aandjie van ons kamp as 'n geheel. Ons is nou hier by Kamp Lefokeng in die Dinokeng area. Regtig amazing. Lekker experience gewees, baie netjies. Die mense is ongelooflik vriendelik, lewer ook alles af. Vertel 'n bietjie van hulle hoe hulle hout doen. Dit was nou nogal kind of shocking, actually. Oh, so Lefokeng, just firstly coming from our side, this must be the neatest, most well-kept campsite I've ever visited in my life. There is not a piece of grass that is not in place. So Farad and the team, well done. We can just commend you. It is super neat. Maar ja, die hout, hulle werk op 'n honesty system. So jy gaan half vir jou hout en dan sê net vir hulle hoeveel jy gevat het en dan betaal jy hulle vir dit. So dit is nogal ook baie convenient, want as jy in die aand dalk 'n sakkie hout kort of so, dan stap jy net en jy gaan half vir jou hout. En dit is lekker 'n kamparea, en dis 'n swembad. Ons gaan natuurlik nou in die winter, so die swembad is nou uit, maar baie netjies swembad, 'n netjiese ablusiegeriewe. Van die kampe het privaat ablusie. Van die kampe het shared ablutions, maar top notch, Baie netjies, ja. Baie netjies gedoen. Ja, ons het heerlik gekamp hierso. Ek ken klein dingetjies wat 'n verskil maak. Kyk hierdie boma, dit is amazing. Ons het letterlik ontbyt, middagete en aandete elke keer op die boma gemaak. Dit werk perfek. Dis in stand gehou. En ja, ek dink net wat die wild aan betref, verskriklik baie wild rondom Lefokeng wat ons gesien het. Olifante, kameelperde, al die plains game. Net 'n ongelooflike ervaring en hier waar ons kamp, ek meen, ons sit hier en kyk uit op die kamparea, is 'n bietjie meer gerusstellend sit vir die kinders dat hier darm 'n heining. So hierna gaan hulle nie hakskeen kom byt nie, maar ja, ek dink dit is net 'n amazing kamp. Dan ek dink net om weer terug te kom na vir wie is Lefokeng? Lefokeng is 'n bietjie meer van 'n jack of all trades, wat as jy van boskamp hou, kan jy hier na toe kom. Maar is veilig vir jou kinders, want dit is 'n heining om. Dit is super netjies. Kinders kan rondstap, hulle self wees. Hier was geen harde musiek of geluide gewees nie. Baie rustig. Ons het dit baie baie geniet. En natuurlik die swembad ook vir die kinders as dit nou somer is. Ja, en ek moet sê ons hier's 'n kragpunt en hier's 'n waterpunt. Ek dink net om te let, hulle krag kom ook van solar af. So dit is nou nie 'n kragpunt waar jy jou elektriese geyser moet inplug of jou haardroër of so nie. Kom ons respekteer dit. Nee, Kayla. So dis dan meestal vir beligting en so voort, maar dit werk so en almal wat hier om ons kamp en including onsself het ons solar panels uit, so ons help hulle met die krag op. Dis waterpunte, alles. Baie netjiese kampe, groot genoeg. Ek meen, ons staan met die Terracle hierso plus twee Howling Moon Host 26 tente langs mekaar plus die cruiser staan hierso en ons het nog steeds so baie baie spasie, lekker groot kampplekke. Dis baie naby aan Pretoria en Johannesburg. Dis maklike pad om in te kom en 'n baie baie lekker werkplek. So ek dink Lefokeng kry 'n thumbs up van Camps Kazinski.